Ons is nog besig met selfliefde en as ons sukkel daarmee, dan sit ons natuurlik met 'n minderwaardigheid. En dit is 'n probleem, want dan is ons baie geneig om ander af te breek, te beskinder en te oordeel. Want dan kry ons so 'n halwe valse gevoel van ek is nie so sleg nie. Hulle is maar net so sleg soos ek. Maar dan aan die ander kant is daar 'n meerderwaardigheid. En dit gebeur baie keer. 99% is dit maar 'n ding wat iemand voel omdat hulle iets in die fisiese besit of in die fisiese bereik het en hulle voel hulle is beter as ander. Maar dis niks anders as ook maar 'n minderwaardigheid nie. En dit is hoekom ons moet baie versigtig wees hoe ons optree. En dis hoekom jy kry 'n boldness en dan kry jy arrogansie. 'n Boldness is as jy weet wie jy is en jy is tevrede met wie jy is en jy is gelukkig en jy stap in liefde en jy respekteer ander en jy hanteer ander met liefde. 'n Arrogansie is as jy afkyk na ander en jy dink jy is beter as ander. Dis gevaarlik.